Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 10 om terug te gaan vir 4 tot 10 Maart. Ons gehete teksvers vir hierdie week is Openbaring 14 vers 13 en dit lees: En ek het 'n stem uit die hemel aan my hoor sê: Skryf Salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe, ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hul arbeid en hul werke volg met hulle. Openbaring 14 vers 13. Ek lees weer. En ek het 'n stem uit die hemel aan my hoor sê, "Skryf: Salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe, ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hul arbeid en hulle werke volg met hulle." Openbaring 14 vers 13. Goeiemôre met albei. Eworse vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid om saam te kom om U woord te open en daarin te leer. Ons bid die Here asb. dat U ons insig sal gee in U woord sodat ons U wil vir ons lewens kan uitleef. Ons bid dit asb. in Jesus se naam. Amen. Albei baie welkom by vandag se les. Baie dankie ook vir elkeen van julle wat elke dag inskakel. Baie dankie ook vir elkeen wat die duimpieklopie druk wat vir ons bid en ook 'n bydrae maak. Agte Here, julle alkeen ryklik seën. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is by Sondag, 5 Maart. Die ryk dwaas. In die les vra ons om kyk na Lukas 12 vers 16 tot 21 en dan word ons gevra watter belangrike boodskap moet ons hieruit neem? Watter kwaai waarskuwing het die Here aan die ryk dwaas gegee? En wat sê dit aan ons oor ons gesindheid, oor wat ons besit? Lukas 12 vers 16 tot 21 lees ons vol. Toe vertel hy hulle hierdie gelykenis: 'n ryk man se grond het goed gedra. En hy het by homself geredeneer en gesê: "Wat sal ek doen? Want ek het geen plek waar ek my oes kan insamel nie." Toe sê hy: "Dit sal ek doen. Ek sal my skure afbreek en groter bou en ek sal daar al my opbrengste en my goed insamel." En ek sal vir my siel sê: "Siel, jy het baie goed wat weg gesit het vir baie jare, neem rus, eet, drink, wees vrolik." Maar God het aan hom gesê: "Jou dwaas, Dan hierdie nag sal hulle jou siel van jou afeis en wat jy gereed gemaak het, wies sal dit wees? Nou hierdie boodskap het 'n baie wyeer betekenis. En 'n mens kan ook redeneer dat hierdie gelykenis wat Jesus vertel het, ook gegaan het oor wat ons nie moet doen nie in ons aftreejare nie. Wanneer ons eendag ophou een werk, dat ons ons opgehoopte baat is net op onsself sal spandeer nie. Daarom moet hierdie verhaal baie ernstig opgeneem word. Dis nie 'n probleem om hard te werk en ryk te word, nie. selfs die dag as jy oud raak om dan nog steeds ryker te word nie. Die probleem is jou gesindheid daaromtrent. Kyk na hierdie ryk dwaas se woorde in vers 9 teen van Lukas 12. Hy sê: "Neem rus, eet, drink, wees vrolik." En dit weerspieël die werklike vraagstuk hier. Ons lees in die gelykenisse van Christus, blaas hy 257 258 die volgende, dit sê hierdie man het niks hoor gemig as die diere wat omkom nie. Hy het geleef asof daar geen God, geen hemel, geen toekomstige lewe was nie. Asof alles wat hy besit het, sy eie was en asof hy niks aan God of mens verskuldig was nie. Wanneer ons in hierdie stadium van ons lewens Let aan onsself ding en nie ook aan die behoeftes van ander nie. As ons die saak van God ignoreer, dan volg ons hierdie ryk dwaas se voorbeeld. Nou Jesus het nêrens in die gelykenis gesê dat hy lui of oneerlik was nie. So wat was die probleem? Die probleem was hoe hy dit wat God aan hom toevertrou het, dit waarmee God hom geseën het, hoe hy dit spandeer het. Lemmer van ons weet die dag wanneer ons sal doodgaan nie. Daarom is dit baie belangrik om altyd reg te wees om in God se wil te volg en God se wil uit te lewe en om nie selfsugtig in ons lewens te wees nie. Die algemene boodskap van die Bybel is dat ons so lank as wat dit vir ons moontlik is dat ons moet werk en produktief moet bly. As ons byvoorbeeld kyk na Daniël of na die skrywer van Openbaring, Johannes, hulle het beide in hulle 80's gewees toe hulle die werk voltooi het. Was dit was 'n tyd gewees toe die gebelde ouerdom maar 50 jaar was. Selfs Eleanor G. White het van haar bekendste en geliefkoeste boeke soos Die Koning van die Eeuwe na die ouderdom van 70 gepubliseer. So om uit te word beteken dit dat ons moet ophou om produktief te wees nie. Maar dat ons so ver as wat dit vir ons moontlik is nog steeds goed te moet doen. En natuurlik op ditte kant moet ons kyk na ons gesondheid die vraag aan die einde van die dag. Hoe kan ons maak die saak wat jy ou drop of wat die bedrag geld is voorkom om in hierdie valstrik waarin die ryk dwaas beland het te beland? Vra jouself af, waarvoor lewe ek? En ek wil graag afsluit met hierdie Matteus 24 vers 44 tot 46 wat die les vir ons gee, waar dit sê Jesus het aan hulle wat op sy tweede koms wag raadgegee om nie net te wag nie, maar om ook aan te hou met werk. Matteus 24 vers 44 tot 46. Daarom moet julle ook gereed wees, want die seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Wees dan die getroue en verstandige dienskneg vir wie sy heer oor sy diensvolk aangestel het om hulle voedsel op tyd te gee. Gelukkig is daardie dienskneg vir wie sy heer as hy kom op hierdie manier besig sal vind. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir vandag se les. En baie dankie Hemelse Vader vir hierdie insig wat U vir ons gegee het, hierdie kennis wat in die woord gevind word oor wat ons kan doen met ons aftreejare. Hemelse Vader, help ons asseblief om nie te wag nie, maar reeds ons planne in plek te stel om alreeds die besluit te maak om voort te berei. Hemelse Vader, en dat ons die laaste jare wat vir ons oorgelaat word, sal gebruik tot eer van U naam. Ons bid dit asb. in Jesus se naam. Amen. Baie dankie alles saam. Sou ek geskakel is vir vandag se les. Tot volgende keer. God se regie se